wil met jou een paar minuten praten over die thema dit reën. En ik weet ons is in zo'n ideale seizoen in ons gemeente, omdat daar zo'n behoefte is, daar zo'n hongerte naar meer van die Here. Daar is meer. Hoor vir my vanmorgen, daar is meer. Gewone diensten gaan het niet meer. Dit nie meer doen nie. Hoor vir my, daar is meer in die Here te vinden. Als het gaan oor professionalisme, als het gaan oor om mensen te trekken, als het gaan oor dat mensen moet sê, wauw, wat een kerk, wil ik eerder, hoor vir my, als ik dit nou gaan sê, jy moet het my mooi verstaan, dan wil ik eerder achter in die rij gaan staan. Maar ik wil voor in die rij staan van waar die Geest van die Here welkom is. Ik wil voor in die rij staan waar die Geest van die Here beweeg, net soos wat hij wil. Ik wil voor in die rij staan wanneer die Geest van die Here kan praat en doen en beweeg en aanraak en versterk, net soos wat hij kan doen. Amen. Want luister, ik met al mijn vermoens zal het niet kan doen nie. Jij met al je vermoens zal het niet kan doen nie. Alleenlik die Geest van die Here gaan ons in hierdie tyd deerdra. Alleenlik die Geest van die Here gaan ons in hierdie tyd versterk, verseël, bekrachtig, zodat ons die oorwinning in Christus Jezus kan behaal. Sê jy amen daarop? Ons het die Geest van die Here nodig. En alles het aan die einde van die jaar, en hulle beplan alweer, en ek ervaar het alweer in die atmosfeer, hulle beplan alweer een type van een lockdown situatie, maar kind van die Here, luister vir my, in al hierdie dinge het die kerk van die Here Jezus Christus die Geest van die Here nodig. Ons het die werking van Godse Geest nodig. En ons wat Pinksterkerk is, en het is so jammer dat baie kerke sê, ons is Pinksterkerk, ons is charismatiese kerke, maar weet jy, baie sê ons is die duif, meanwhile sit hulle net by die vere. Verstaan nie? Ons het werkelijk nodig om so ingetap te wees, so ingeskakeld te wees, so gegryp te wees deur die Gees van die Here. Ons moet in die greep van die Gees beland. Amen. Dan sal ons 'n kerk wees wat lewe ervaar, lewe beleef, ware lewe in die Here. En daarom wil ek vir jou lees Jesaja 44 vers 3 sê die volgende. Hy sê, want ek sal dit laat reën op die droë grond. Daar sal strome water vloei. Ek sal my Gees na julle nageslag toe stuur. Ek sal hulle seën. Wie weet dat 'n kerk wat gevul is met die Gees van die Here is geseend? Wie weet dat 'n kerk wat gelei word deur die Gees van die Here is geseend? Amen. Wie weet dat jouw nageslag, als jouw huis gevul is met die Geest van God, is jouw nageslag geseend. Amen. Moet niet die Geest van die Here parkeer nie. Moet niet die Geest van die Here een kant toe skuif nie. Kerk van die Here, ons het een beweging van Godse Geest nodig. We ain't seen nothing yet. We ain't seen nothing yet wat God in stoor het vir Shalom Montana. En Shalom Silverton, en Shalom Oudtshoorn, en Shalom Appington, en Shalom Brits, en Shalom Tabazimbi. Die Here se Gees gaan beginnen beweeg in ons midden, soos nog nooit van tevoren. Vir hulle wat honger en dors na meer, gaan dit ontvang. Sê bietjie amen in die plek. Amen. Ek wil met jou praat oor een gedeelte, oor drie hoofstukke. In 1 Konings 17, 1 Konings 18 en 1 Konings 19. En julle ken die verhaal van Elia. En ek glo dat die Here is besig om 'n Elia kerk op te rig. Ek glo dit met my hele hart. En daarom wil ek jou groet vanmôre met die woorde hallo Elia. En dan moet jy my met teruggroet. Hallo Elia. Sit reg so. Hallo Elia. Sê vir die langs jou. Hallo Elia. Je ziet in hoofdstuk 17 was Elia weggesteek geweest. Die Here laat Elia een kant toe geplaas word. Hy moest weggesteek word en die Here het vir hom voorsien. Want Jakobus sê dit uitdrukkelijk, Jakobus 5, 17 en 18, hy sê en Elia was een mens net soos ons. Net soos ons. En hy het gebid dat daar nie moet
reën val nie, omdat daar Baal aanbidding, afgode aanbidding, die volk van God oorgeneem het. Hulle het nie meer die Here gevolg nie, maar hulle het Baal gevolg. Hulle het die valsheid gevolg. En weet jy wat skrikwekkend is, dat midden in Suid-Afrika, wat bekend staan as 'n Christelike volk, ervaar ek meer as ooit van tevore, hoe ons volk, wat een Christelike volk behoort te wees, bezig is met afgodedienst. Ons Christelike volk is bezig om so verlei en misleid te word dier die vijand, dat hulle wegbeweeg van die Here af. Jy het redenasies in hierdie tyd, het jy redenasies, ons kan nie kerk toe kom nie, weens COVID, maar gaan kyk hulle, hulle is in die mols, hulle is gepak in die mols, hulle kan nie sonder kos bly nie, hulle kan nie sonder sterk kiedekor bly nie, hulle is daar, maar hulle is nie in die huis van die Heer nie. Wat sê dit vir jou? In die laaste dag sal mense meer liefhebbers van genot wees, as liefhebbers van God, wat die gedaante van God saligheid het, maar die kracht daarvan verloon het, wat die geest van die Heer verloon het. Amen. En ons moet terugkeer na die plek toe om te sê, Here, al is ons mense, sal ons nog steeds streven na meer om die Here te behaag, soos nog nooit van tevore. Hy het profeteer en sê, dit sal droog wees, weens die feit dat julle afgodediens het. So, Agab en Isebel het hom so gesoek. Hulle wil hom uit die pad uitvee, hulle wil hom doodmaak, want hy het iets veroorsaak. Sal het nie wonderlik wees, as die hele Suid-Afrika besef, hulle die kerk van die Here nodig nie. Sal het nie wonderlik wees, as die politikuste na die kerk toe kom, te sê, ons het een antwoord nodig. Het julle vir ons een antwoord, ons wil uit die gemors uitkom. Hulle gaan raadpleeg, hulle die Sangomas en die voorvader geest en allerhande gemors. Hulle open die parlement met voorvader geeste en Sangomas wat daar rond dans. Wat se twak is dit? Suid-Afrika wat behoort gevuld te wees met Godse geest, geleid te word dier die geest van die Here, word geleid dier Sangomas. Ek sê kerk van die Here, ons het ver geval, ons het ver teruggestaan. Dis tyd dat die kerk weer moet opstaan en sê, wat reg is, is reg, wat verkeerd is, verkeerd. Ons sal gevul wees met die geest van die Here. Ons sal gelei word met die geest van die Here. Ons sal nie toelaat dat hierdie dinge verder sal floreer nie en functioneer nie. So die eerste gedeelte van Elia'se lewe het bestaan uit oorlewing uit. Uit geoorleef. Die Here stuur hom na die spruitkrit toe. En baie ervaar ook 'n sone van oorlewing. Jy is miskien daar die persoon vermoor wat in hierdie plek is, wat net oorleef. En waarachtig, daar droog die spruit ook nog op ook. En hy sê, my Heer, ek verstaan hierdie besigheid nie. Hy dan vir my gesê, ek moet naar die spruit toe gaan. Hoe droog die besigheid nou op? Maar gelukkig voor hy die spruit opgedroog het, het die Heere vir hom Mr. Delivery gestuur. En hy Mr. Delivery sy naam is McCray, afleveringsbesigheid. Die Here laat kraaie stuur, vuil roof voels. Ek dink toe die kraai die vleis in sy bek het, en die Here sê, dis nie vir jou nie, dit is vir Elia. Toe kyk hy so vir die Here, en hy wil net so sluk gee, dan kyk hier om so aan. Die adres is die spruitkrit, is my diensknegt Elia, gaan. En die woord van die Here sê, hy het in die oggend en in die aand, het hy brood en vleis gekry. Hy het McCray gekry. In die oggend en die aand, McDonald's afgelever by sy plekkie. Maar toe droog die spruit op. En hy sê, Here, ek verstaan nie hierdie besigheid nie. Hoe gebeur dit? Kind van die Here, hoor vir my. Baie van ons is in daardie sone van net oorlewing. Ons kry net om te oorleef. Stuur die Here om na 'n weduwee toe. En die weduwee is besig om houtjies op te tel. En dan sê hy van, maak vir my 'n broodkoekie. Sê, my Heer, ek tel nou die stokkies op, en dan gaan ek vir my en my seun ietsie maak om te eet, en dan gaan ons sterwe. Hè? Daar in die zoon van oorlewing. En baie van ons functioneer so, as kinders van die Here. Ek verstaan nie hoe dit gebeur nie. Here,
U laat mij door hierdie smarte en hierdie pijn gaan. U laat mij door hierdie dinge gaan. En baie keer sê ons en spreek ons onverantwoordelike dinge. Onthou julle die gedeelte wat ek oor gepreek het, Jeremia 15 vers 19 wat sê, as jy na my toe terugkeer, sal ek jou herstel. As jy ophou om onverantwoordelike dinge te spreek. Wat het hy gespreek? In vers 19 het hy gesê, hoe lang sal my smarte en seerkry nog aanhou? Dis nie die moeite werd om die Here te dien nie. Want die Here is soos 'n spruit wat opdroog. Wanneer ek dors is, wil ek na hom toe gaan, maar as ek daar kom, is dit opgedroog. Hey, en baie van die kinders van die Here is in daai selfde zone vasgevang van net ek moet net survive. Ek moet net survive. En Here, waar is U? U het vir my gesê, U het my soveel beloftes gegee. U het vir my soveel keer gesê, dit gaan goed gaan met my, maar nou het my spruit opgedroog, Here. En nou moet ek na 'n weduwee toe gaan. En nou sê sy ook vir my, sy het nie eens genoeg meel en olie vir haar en haar seun nie. Maar weet, baie keer in hierdie oorlewingszone, dan gee die Here vir jou boldness. Dan spreek Elia in die situasie en dan sê hy, jou meel en jou olie sal nie opdroog nie. Hallo Elia. Kom aan man, hallo Elia. Ek sê, jou olie en jou meel sal nie opraak nie. Al is jy miskien nou in 'n oorlewingszone, 'n survival zone, 'n survival mode, luister, jou olie en jou meel gaan nie opraak nie, want die Here praat deur jou vanmôre, God se gees praat deur my vanmôre na jou toe, om vir jou te sê, al is jy in 'n oorlewings mode, jy gaan dit maak, die Here gaan die reën stuur, die droogte gaan breek, al is jy 3,5 jaar in hierdie droogte seisoen in, die reën kom. Kom, hoor vir my, die reën kom. Want die volgende fase wat Elia aan beweeg, is die geloofszone, the faith zone, die geloofszone. En dit is eintlik waar ek en jy moet wees, die geloofszone. Wat die Here vir hom sê, gaan vertoon jou aan Agab, want ek wil reën gee. Wie weet, ons dien 'n goeie God. Hy wil reën stuur oor die regverdige en oor die onregverdige. Oor hulle wat die Here dien en hulle wat nie die Here dien nie. So 'n goeie God is hy. Ons dien 'n fantastiese God. Hy is nie ook goed nie, hy is net goed. Hy is net goed. Ons dien 'n net goeie God. En in hierdie geloofszone sê die Here vir hom gaan konfronteer vir Agab. Gaan vertoon jou die Elia kerk moet nou opstaan en hulle self beginne vertoon. Nie met 'n mooi kerk gebou nie. Nie met aircons en lekker sitplekke nie. Nie met die beste koffie op die mark nie. Nie met die beste grove trek nie. Nie met die spog van jete, het jy gesien hoeveel nuwe lidmate het ons nou net voorgestel nie. Nee. Ek dink die kerk moet nou opstaan om te sê, het die Here jou lewe verander? Het die Here jou aangeraak? Het jou hele lewe handomkeer verander? Het jy totaal omgedraai? Jy het so geloop, maar jy loop nou so. Jy is vol van die Here. Jy het die vuur van God se gees op jou. Niks keer jou nie. Niks keer jou om te getuig en te vertel van die grootheid en die goedheid van die Here nie. Jy is nie net 'n sondige Christen nie, maar jy is 'n elke dag vurige, aan die brand kind van God, wat vol is van God se gees. Dis wat die Here instoor het vir die kerk. Daarom sê die Here vanmôre vir die kerk, gaan vertoon jou aan Agab, want ek wil reën gee. Luister vir my. Ons bid vir 'n koöperatiewe herlewing. Koöperatiewe herlewing begin by die individu. Individuele herlewing. Amen. Before it can be a corporate revival, it must be a personal revival. Jy moet die vuur van God hê. Jy moet onder daai bedekking uitkom. Laat die reën oor jou val en jou nat maak. Amen. En dan sê Elia sê die volgende, hy sê, vandag sal ons sien, watter God is die ware God? Is Baal, dan dien hom. Maar as God dan God is, dien hom dan. En in die eerste ding wat hy doen is, hy herstel die altaar, wat afgebreek was deur Isebel en haar valse profete. En die vyand, en ek het gisteroggend gesê vir die gehoor,
wat die was bij ons bij OL, het ek gesê, die vijand zal alles in sy vermoë doen, om ons te probeer ophou te laat bid. Amen. Hij zal jou so bezig hou, met allerhande ander nonsens, om jou net weg te hou van gebed af, want hy weet daarin, lê die krag. Herstel die gebedsaltaar, kerk Shalom, hoor vir my, kom ons herstel die gebedsmure, die gebedsaltaar, meer as ooit van tevore. Want dit gaan die vuur laat trek op ons. Hoor vir my. Dit gaan sorg dat die vuur van God gaan val op ons in ons midden. Daar die persoon wat teruggetrokken en skaam aan een kant is, ewe skielik wanneer die geest van God oor die persoon vaardig raak, gaan jy die persoon nie herken nie. Want die Here se heerlikheid gaan sigbaar wees. Angelica het een gezicht gezien gisterochtend in hierdie powwow, waar sy gesê het, hoe die reën op een mens val, maar die oomblik as hy tref op jou, dan verander dit in goud. En naderend was die hele persoon oortrek met goud, wat spreek van die heerlijkheid van die Here. Ons het nodig. Ons het die heerlijkheid van God nodig. En toe die vuur val, toe val die hele volk op hulle aangesig. Hoor vir my, Shalom, ons het die vuur van God nodig. Ons het die reën van God nodig. Ons moet vurige kinders van die Here wees, vol van die vuur van die Heilige Gees. Amen. Ons het nodig. Toe die vuur val, toe val die hele volk op hulle aangesig en hulle erken, die Here, hy is God. Die Here, hy is God. En toe word al die valse profete doodgemaak. Voordat die reën kan kom, moet daar die valshede en daar die goed wat het terughou, moet doodgemaak word, eerstens in elkeen se lewe. Daai ding wat terughou, daai irritatie, daai hinderis, daai blokkade, moet in jou lewe gekruisig word. Amen. Jy wat so vinnig jou vererg, jy wat aan 'n meertjie lê, daai ding moet ophou. Amen. En nou gaan ek 'n ding sê wat baie van ons verskriklik skuldig is. Daar is sulke vierkantige voertuie wat net 21 mag hê, maar het 38 binne hulle. En daai goed sny jou kort, sny jou af en druk jy voor jou in. En dan moet jy ankers inslaan en dan verloor jy jou discovery myle, omdat jy nou so verskriklik moes gebreek het in sulke dinge. En dan moet jy daai gesindheid openbaar van, ek bless jou, maar ek wonder op die ouse karretjies. Ja, ek dink het gaan maar rof daar so. Vies nie, dis daai goed wat maak, dat het nie kan reën oor jou nie. Amen. So maak eens daai goed dood in jou lewe, want die Here wil reën gee. En dan sê Elia die volgende. Hallo Elia. Dan sê Elia die volgende. Hy sê, gaan sê vir Agop, gaan eet en drink, want ek hoor die gedruis van die reën. Wat sê hy? Agop, begin 'n fees vier, hier kom reën. Ek wil vanmôre vir Shalom sê, begin 'n fees vier. Hier kom reën. Hier kom reën. Eet en drink, want hoor die gedruis van die reën. Dis op pad. Want hierdie goed wat uit jou lewe uitgekry het, hierdie goed wat jou terughou, hierdie goed wat jou manipuleer, hierdie goed wat jou in droogte hou, wanneer jy dit kruisig uit jou lewe uit, wil ek vanmôre vir jou sê, maak jou gees ore oop, hoor die gedruis van die reën. I can hear the sound of abundance of rain. I can hear the sound of abundance of rain. Dan gaan sê sy dienskneg dit vir Agab. Maar die woord van die Here sê, en Elia het opgegaan op die berg van Karmel, en dan het hy sy kop tussen sy knie gaan druk. Ek het gewonder, hoekom doen hy dit? Want onthou, hy het nou van 'n oorlewingszone oorgekom na die geloofszone toe. Hy het gesien die vuur val, die valse profete word doodgemaak, maar die reën moet nou kom, want hy het nou dit geprofeteer, hy het gesê, ek hoor die reën, ek hoor die reën. En ek en jy is, miskien vanmôre, jy's in daai geloofszone vasgeval. Van, Here, jy het gesê, en nou
is ek en jy geneig om nou te kyk, wanneer gaan dit nou gebeur? Maar ons sien nou niks. Nou sê Elia, ek gaan nie laat my sintuie, my knie halter, en my ongeloof dompel nie. Ek druk nou my kop tussen my bene neer. En hy sê vir sy diensknegt, diensknegt kom hier so. Gaan bykie hoor op, teen die berg, gaan check vir my, of daar iets gebeur. En Elia is hier. Heere, het gesê, het my beloftes gegee, Heere. Het gesê, dit gaan gebeur. Daar's niks nie. Sê jy dit nie ook nie? Daar's niks nie. Gaan weer. Heere, die beloftes, ek glo u. Ek vertrou u, Heere. Heere, ek weet ek het reg gehoor. U het gesê, u gaan reën gee. Ek het myself aan Agab geopenbaar. Heere, u het gesê, u wil reën gee. U het vuur gestuur, Heere. Ek glo dat hierdie droogte gaan nou breek. Gaan weer. Ek glo dit, Heere. Glo, ek vertrou vas. Dit gaan gebeur. Dit gaan gebeur. Heere, dankie. Dankie vir die reën. Dankie, Heere. Dankie vir die reën. En baie van ons draai om hierso en sê, miskien het ek verkeerd gehoor. Miskien het ek die Heer gemis. Miskien het ek varkvleis geëet. Ek hoor dalk verkeerde goed. Ek weet die Heer het met my gepraat. Hy wil hierdie droogte breek vir ons lewe. Hy wil ons aanraak, hy wil ons seën, hy wil ons oplig. Hy wil ons in die greep van Godse gees plaas. Ek vertrou die Here. OK, die sewende maal. Gaan kyk. Gaan kyk. O Here. Ek gaan aanhou. Ek gaan vertrou. U het gepraat. U is nie 'n mens dat u sou lieg nie. U praat die waarheid, Here. U stuur die reën. O, dankie Here. Dankie Here. Dat is het. Kom hier. Kom hier. My diensknegt, jy doen goed. Jy het verskriklik gehardloop. Ek weet jy's moeg. Maar sê net gou vir Agab, hy moet sy chariot en sy perde inspan voordat die reën hom gaan terug. Gaan sê net gou vir hom, asseblief my Obuta, gaan sê net gou vir hom. Al is het so klein. Die Heere kan met die klein werk. Die Heere kan met die niks werk. Die Heere kan met die klein werk. Moet nie klein begin min ag nie. Moet nie die besigheid wat jy beplan, wat jy die Heere met jou gepraat het en vir Heere gesê het, gaan doen het. Maar jy sien nog niks, jy sien nog nie uitkomst nie, jy sien nog nie die kliënt nie, jy sien nog nie geld instroom nie. Al wat jy sien is net rekening en probleme en droogte en sulke dinge. Die Heere sê vir jou, moet nie klein begin min ag nie. I can hear the sound of abundance of rain. It's coming to you. I can hear the sound of abundance of rain. Moet nie die klein begin min ag nie. Alles het hoe klein. Die Heere van die klein. En dan sê die woord van die Heere, skielik, suddenly, onmiddellik, was die plek toe. Onder die wolke. En dan vat hy sy kleed en dan trek hy en maak hom vas. Hulle sê hy is om by 85 jaar oud. Ek sal vrug dra tot in my grysse ouderdom. Ek wil vir elke gryskop in hierdie plek sê, it's not time for retirement. It's time to be refired. En die Here, hoor jy vir my? 85 jaar oud en trek hy
Rokkie van hom op, druk hom vast, maak die belt vast en sê, watch me now, 27 kilos, sê die woord van die Here, die kracht van God het op hom gekom en hy het voor die wa uitgehardloop. Hy was eerste by Jezreel gewees, hy het voor die wa gehardloop, want die reën kom, gees, reën kom, kind van die Here, hoor van my vanmôre, die reën kom, hoor jy van my, die reën kom. Die reën kom. Het kom vir jou leven. Lang genoeg was jy in droogte. Lang genoeg het jy droogte in jou huwelik ervaar, in jou finansies, selfs droogte in jou lichaam ervaar, die pijn, die smarte, die siekte. Lang genoeg het jy dit ervaar. Sien, hy was in die oorlewingszone gewees. Toe was hy in die geloofszone. Toe hoofstuk 19, kom hy in die vlugzone. Dit kan ek nie verstaan nie. En dis hoekom ek sê, kind van die Here, ons het Godse gees nodig. Ons het die gees van die Here nodig. Want baie kan sukses nie hanteer nie. Hoor jy vir my? Want het begin reën oor jou, en het begin goed gaan oor jou, dan begin ons af te slek. Maar meer as ooit van tevore, het ons nodig om in die greep van Godse gees te wees en sê, gryp my vast, Here. Gryp my vast, gryp my vast, gryp my vast. Ek moet het net maak. Ek kan nie nou vlug vir die vijand nie. Woord van die Here sê in hoofstuk 19, kom Agab by sy vrou Isabel aan en hy sê vir alles wat gebeur het, wat het Elia gedoen, hoe het hy die profete doodgemaak, hoe die vuur geval het, en sy besef, haar daad is getel. Hoor vir my, Isabel besef haar daas getel. Ek wil een verklaring oor hierdie plek maak en ek wil sê, die duivel besef sy daas getel oor jou huis. Hoor vir my. Hy besef. Ek wil verder een verklaring maak en ek soek een paar manne en vrou wat saam met my gaan stem vanmôre in hierdie plek. Ek wil sê, sy daas is getel in Suid-Afrika. Hallo Elia! Hallo Elia! Ek sê die duivelse daad is getel in Suid-Afrika. Ek verklaar dat die greep van die vijand oor Suid-Afrika is gebreek. Sy daad is getel. Hier kom die grootste herlewing vir Suid-Afrika en het begin by my, dit begin by jou, dit begin by die individu, by elkeen van ons, gaan het begin, en ons gaan mekaar begin inspireer, motiveer, en aan die brand steek, en ons gaan in die reën van Godse gees, gaan ons functioneer, want die woord van die Here sê in Jakobus 5, 17 en 18, hy sê, toe die reën begin val het, na 3,5 jaar, het die aarde sy spruitjies laat opkom, daar het groei plaasgevind, kind van die Here, dis tyd om te besef, ek gaan nie meer langer weghardloop vir die reën, nie. Ek gaan vaststaan en ek gaan onder die reën wees. Ek het gesoek na die klip van die boer in die Kalahari, wat met sy foon dit wys hoe die water stroom in 'n plek waar daar nie gras is nie. Daar is geen gras nie. Al sy diere is omtrent gevrek. En hy neem met sy kamera af hoe die reën geval het in die Kalahari. En terwyl hy dit afneem, loop die trane so oor sy wange. Sê, Here, en ek verklaar oor jou, jou droogte is gebreek. Maar pas op vir die strategie van die vijand. Pas op. Hy weet, hy kan nou niks met jou weer verder regkry nie. Hy weet dat God het sy geesreën gestuur in jou leven. Hy weet dat jy raak nou suksesvol. Jy gaan nou vooruit gaan. Hy weet dat die vuur van die Here het geval in jou leven. Die reën is op jou leven. Die droogte is gebreek. Hy weet al hierdie goedes. Isabel het geweet, sy kan hom nie oorwin nie, en al wat sy kan doen, is stuur net een boodskapper om te sê, môre sulke tyd is jy dood. En vanmôre was hier mense gewees, wat op pad is, na hierdie kerk toe, en jy het gewonder, hoe gaan ek die einde van die maand maak? Het is verby met my, ek gaan het nie maak nie. Hierdie pandemie, ek gaan nie, my deure van my besigheid gaan toemaak, ek gaan het nie maak nie. Moenie luister vir die stem van Satan nie. Moenie luister vir Isabel nie. Moenie. Die probleem is, hierdie man wat die vuur ervaar en die reën ervaar, het ewe skielik gesien
hoe hy sterf in plaas dat hy net vaal gesê het. Wat? Belou nie, man. Wat se twak praat jy met my? Dit sal met my net goed gaan. Die seën van die Here sal sigbaar op my wees. Die reën sal bly val oor my. Jy gaan my nie vernietig nie. Jy kan my nie vernietig nie. Jy het nie die vermoë om my te vernietig nie, want groter is hy wat in my is as hy wat teen my is. Jy kan nie. Jy kan maar op jou kop staan en sari maar red hierdie wysie wat Piet my vrou deur jou tone blaas. Jy gaan my nie terug laat val nie. Ek gaan nie vlug nie. Elia het haar woorde geglo. En hy het in die zone verval van vlug. En vanmôre vra ek, kind van die Here, miskien is jy seer, miskien het jy, beleef jy in jou binneste seer. Miskien het jy, was jy lank in hierdie oorwinnings, ag, oorlewingszone, en toe kom jy in die geloofszone, en toe begin dinge gebeur, maar ewe skielik kom die vijand en hy kry het reg om jou te laat vlug vanmôre. Here, sê maar die vlug nie. Staan vast, staan in die reën. Wil jy nie op jou voete kom staan nie? Kom ons allemaal staan op.